Welkom bij ons SSL Sabbatskool les hierdie week en ons les is les 4 en die opskrif is die krag van voorbidding. En mag julle saam met ons hierdie les geniet. Ons geheeteks hierdie week is bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van een gelovige het een krachtige uitwerking. So, kom ons bid saam. Dankie Heer dat ons weer eens hierdie week kan u woord bestudeer. Heer, leer ons, lei ons met u Heilige Gees. Raak ons harte aan, dat ons hierdie lesse nie net sal leer nie, maar sal toepas in ons levens. Heer, wys ons hierdie week, wat se krag is daar so in voorbidding? Heer, want het is van kardinale belang met evangelisatie, is my gebed in Jesus naam. Amen. So, ons verwelkom weer vir David King. Daar so van die Goudveld af, hy is so bezig daar met Meals on Wheels en ook die Bybelwerker in daar die area, en ek is Herman Sutherland, hier so van Bethlehem district, en mag God ons sien terwyl ons nou hierdie wonderlike les studeer. Amen. Nou die Nieuwe Testamentiese gelowiges het vanweë 'n diepe behoefte graag gebid. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was geskit. Hulle is almal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Hierso kan ons sien, die disippels bid, beleef die uitstorting van die Heilige Gees en evangeliseer toe vreesloos met vrymoedigheid. So hier sien ons een directe verband tussen die gebed van die disippels en die uitstorting van die Heilige Gees en die krachtige verkondiging van Godse woord. En wat 'n mooi voorbeeld vir ons vandag, wat gebed nie kan doen vir ons nie. Ons leef in die tyd wanneer die eindtyd boodskap moet uitgaan, wanneer die mense die woord moet leer ken, en hoeveel te meer so, dat ons soos hierdie disippels, daar so in die bokamer, saam bid vir die mense na wie toe ons uitreik. En bid vir onsself ook, vir wysheid, en dat ons daar die krag, net soos die disippels daar die krag ontvang het, kan ons ook daar die krag ontvang, om hierdie wonderlike werk van evangelisasie te doen. En wat nog meer is, het sê so dat wanneer een mens tot God in gebed gaan en vir ander bid, werk God in die harte van die bidder. So bring hy jou nader aan hom en skenk een mens goddelike wysheid om die sulkes vir die koninkryk te bereik. En wat meer is, hy werk op 'n krachtige wyse in die lewe van diegene vir wie jy bid. Hy doen dit ongesiens en op maniere wat een mens nie eers verstaan nie en trek hulle na hom toe. En soveel te meer ons wat mense wil uitreik. As ons na mense toe wil uitreik, moet ons ook bid vir hulle en bid vir onsself dat God in ons lewens 'n krachtige werk kan doen, sodat ons 'n wonderlike getuie kan wees vir Jesus. So kom ons beweeg na Sondag toe. David, na jou toe. Baie dankie, leraar Herman. Sondagse opskrif is kosmiese stryd, 'n kosmiese stryd. En hulle vra ons moet hierso gelyk tussen Openbaring 12, Efesiërs 6, 2 Korintiërs 10, en ons gaan 'n oomblik daaroor lees. Maar ek het 'n vraag, hierdie les gaan oor voorbidding, en ek dink wat Sondag aanraak is, hoekom moet ons voorbidding doen? En ons weet mos nou wat voorbidding is. Voorbidding is wanneer jy vir iemand intree, vir iemand bid.
of een specifieke situatie, dit van een groep of wat ook al buiten jou. En hulle vra ons met hierdie volgende vergelyk, en hierdie gaan vir ons die idee gee hoekom dit nodig is vir voorbidding, nie net voorbidding, die gebed, gebed oor die, oor die algemeen. Hulle vra ons met Openbaring 12 lees, Openbaring 12, en ons ken al Openbaring 12, Openbaring 12 is daai welbekende gedeelte wat begin te sê, en ek het 'n groot teken in die hemel verskyn, vrou wat by die son bekleed was, en die man was onder haar voete, en so voort. Nou, maar hulle vra ons moet vers 7 tot vers 9 lees. Ook 'n welbekende gedeelte, dit lees soos volg, vers 7, 8 en 9. En daar het oorlog in die hemel gekom, Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer. En hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vinden nie. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word die duivel en Satan, wat die wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. So hier vind ons die gedagte van hierdie hemelse wesens, wat uitgewerp is uit die hemel, maar hy en sy volgelinge, sy engele, is saam met hom neergewerp op hierdie aarde, hier waar ons is. Dan vra ons moet gaan kyk na Efesiërs 6, ook 'n welbekende gedeelte. Efesiërs hoofstuk 6, die heel laaste hoofstuk van Efesiërs. En dan sê ons moet kyk na vers 12. Efesiërs 6 en vers 12, lees ons soos volg. Want ons worstelstryd, is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. En dan 2 Korintiërs 10 vers 4 en 2 Korintiërs 10 vers 4 gaan ons die volgende lees. 2 Korintiërs 10 vers 4, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie. En dit is dat die idee wat geskep word met hierdie vers wat ons lees. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. So die idee wat ons hierso kry en die vraag wat hulle vra hierso, hoe beïnvloed hierdie skrifgedeeltes die manier wat ons voorbidding verstaan? En hier sien ons waar die Bybel die gordyn lig tussen die tasbare wêreld en die ontasbare wêreld, waar daar vir ons 'n kykie gegee word aan die, die geestelike wêreld. Iets wat mense nie altyd besef nie, dat daar is 'n geestelike wêreld, daar is wesens in 'n ander dimensie, wat ook hier op die aarde is, en waar daar 'n groot stryd aan is. Hierdie stryd is natuurlik tussen geregtigheid en duisternis, tussen Christus en Lucifer, die duivel. Nou, in hierdie groot stryd, gebruik die duivel natuurlik enige wapen wat hy kan kry. Hy gebruik leuns, hy gebruik dreigemente, hy dwing mense, maar dit is nie hoe God werk nie. God respekteer ons keuses. As die duivel die dinge ons kan afdwing teen ons wil, is hy heeltemal gelukkig daarmee. Maar God sal ons nooit manipuleer of dwing nie. Hy stuur vir ons die Heilige Gees om ons te oortuig van sonde, soos ons in Johannes 16 vers 7 en 8 kan lees. God stuur ook sy engele. Sy engele wat ons ook bystaan in hierdie groot stryd om ons te help te midde hierdie ewige stryd vir die ewige lewe. En ons lees ook daarvan Hebreërs 1 vers 14. Die lesie sê een ding wat God egter nie bereid is om te doen nie, is om mense te dwing. God respekteer ons vrye keuse. God gaan ons nie dwing nie. En dit sluit in ook om voorbidding te doen. God neem ons keuses in ag om of nie voorbidding vir iemand te doen nie. En hy respekteer dit. Maar ons moet ook let op dat elke keer wat 'n mens voorbidding doen, wat God se naam aangeroep word, beweeg God se hand.
Hier is een gedeelte uit The Great Controversy, bladzij 525, wat soos volg lees. Dit is deel van die godsplan dat wanneer ons gelovig bid, hy ons verhoor dier daardie dinge te skenk, wat hy andersins nie sou skenk as ons nie daarvoor gevra het nie. Nou, dit is een bykie van een kopkrapper, ek verstaan. God doen alles in sy vermoe, en hy het alles in sy vermoe gedoen met Jesus wat hy gegeet, om allemaal te red, zodat niemand hoeft te sterf die ewige dood nie. Maar as ons vir iemand intree, en namens iemand naar God toe gaan en sê, Vader, asseblief, spreek tot hierdie persoon sy hart, stuur invloer om hierdie persoon naar u toe te trek. God doen het ons alreeds self, maar vir een of ander rede is het deel van Godse plan dat ons moet bid daarvoor en dit Godse hand sal beweeg in een baie groter mate. Dit sê hier so in die onderste gedeelte, wanneer dit by voorbereiding kom, moet ons nederig herken dat ons nie die weef van die Here ten volle verstaan nie. En het is waar. Mens kan baie argumente inbring met die voorbereiding en die feit dat God sy hand sal beweeg, as en wanneer ons eerst voorbereiding doen vir iemand, op een besonderse manier natuurlijk. Maar nederig herken ons verstaan nie altyd hoe God werk en wat God sy bedoelings en redes is nie. Maar as ons kyk na die vraag hieronder, vraag het basis hierdie vraag, waarom denk jy werk die Here op een veel krachtiger wyse wanneer ons bid as wanneer ons versuim om dit te doen? En mens verstaan nie altyd mooi hoe gebed werk nie. Die vraag is net, waarom behoort die Bybelse voorskrif om voorbereiding te doen ons wel daartoe te noop? En die eerste gedeelte, hoekom werk die Here krachtiger wanneer ons voorbereiding of vir iemand bid? God sien ons nie net as individueel nie, maar as een eenheid, as die mensheid, die mensdom, aan wie jy een verantwoording gegeet om na mekaar te omsien, om te sien, om vir mekaar om te gee. So, rakende hierdie vraag hieronder, leraar Herman, het leraar enig iets wat leraar hierso vir ons wil insig mee gee? Hierdie laaste gedeelte wat bijvoorbeeld sê, mens verstaan nie altyd mooi hoe gebed werk nie, die vraag is net, waarom behoort die Bybelse voorskrif om voorbereiding te doen, ons wel daartoe te noop? Wat kan leraar met ons deel, in saak hierdie laaste vraag? Wel, ek denk eerstens, as ons verander bid, verskuif ons so bykie die focus weg van self af, en ons kyk na ander mense se belange. Ons het miskien die waarheid gekry, en ons sukkel om ander mense te bereik, of ons sukkel om op daardie punt te kom om ander mense te bereik. En sodra ons begin bid vir ander mense, dink ek, gee God vir ons daardie krag, net soos hy vir die disippels gegee daar in die uitstorting van die Heilige Gees, gee hy ons die krag om daardie mense te bereik. En ek dink dit help ons om die fokus weg te skuif van self af, waar ons 'n bietjie kan dink oor ander mense. Ek het die waarheid gekry, ek stap nou my paadjie saam met Jesus, maar sodra ek begin bid vir ander, verskuif ek daar die focus nou en die oorloop van my hart na iemand anders toe, waar ek ook wil hee, my vriend moet gered word, of my familie moet gered word, of mense om my moet gered word, en wat is 'n beter manier om nie God te bid, dat hy ons daar die krag gee nie. Partykeer dink ons, ja, ek het al die waarheid, het so makkelijk, is so makkelijk om die hemel te verduidelik, of die dood, of so aan, maar ons het toch daar die krag nodig om oortuigend te wees. Want daar die krag lê nie in ons nie, dit lê in die werking van die Heilige Gees. Amen. Baie, baie dankie, leraar. Dit is dan my Kom ons skryf. Ok, so dan skryf ons aan na maandag toe. En maandagse gedeelte praat oor Jesus die magtige middelaar. En ek begin sommer daar met 'n paar teksties, en ek wil 'n paar teksties daar sal lees. Kom, ons gaan na Lukas 3 vers 21 toe. Lukas 3 vers 21. En Lukas 3 vers 21 sê so: En toe die hele volk gedoop, en Jesus ook gedoop is, en hy besig was om te bid, het die hemel oopgegaan.
Hier sien ons amper dieselfde geval as met die uitstorting van die Heilige Gees. Jesus het gedoop en die, ach, Jesus het gebid en die hemel het oopgegaan. Omtrent dieselfde geval wat gebeur het later met die uitstorting van die Heilige Gees. Die disciples was daar in die bokamer, hulle het gebid en die hemel, die vroeë reën is uitgestort op hulle. En dan sê hulle ook, ons moet Lukas 5 vers 16 lees, en Lukas 5 vers 16 sê dit, maar hy het hom in verlate plekke teruggetrek en gebid. So hierso gee Jesus vir ons 'n voorbeeld, dat selfs die verlosser, wat vir ons die verlossing daar gestel het, wat vir ons gered het op die kruis, daar dieselfde verlosser, het die nodigheid gevoel om na Godse troon toe te gaan en om te gaan bid. En wat se voorbeeld is dit nie vir ons nie. En dan 9 vers 18. Lukas 9 vers 18. En daar so staan, en toe hy besig was om alleen te bid, was die disciples by hom, en hy vra hulle en sê, wie sê die skare is ek? So hierso sien ons weer eens, Jesus het alleen gaan bid, hy het alleen die aangesig van God gaan opsoek. En dit moet ons ietsie vertel van hoekom Jesus' bediening so doeltreffend was. Hoekom was Jesus' sending so doeltreffend? Omdat hy 'n aanhoudende koneksie met die hemel gehad het. En kan ons nie leer by ons verlosser nie. As hy dit nodig gevind het, om daar die koneksie te hou met God die Vader, wat se groot sekerheid het ons nie, of wat se groot verantwoordelikheid het ons nie, om ook daar die koneksie met die hemel te hou, as ons uitreiking wil hê nie. As ons wil hê, ons uitreiking moet doeltreffend wees, moet ons in die voetspore van Jesus volg. Nou, die lewe wat Jesus gelei het, was een van voortdurende gesprekvoering met die Vader. Ten tye van sy doop, toe hy sy messiaanse sending van stapel gestuur het, het hy gebid vir die nodige krag om reg aan die wil en die woord van God te laat geskied. Soveel te meer vir ons, as ons wil in God se wil wees, en as ons volgens sy woord wil werk, moet ons ook daar die voortdurende gesprek voering met God hê. Soos Paulus gesê het, bid sonder ophou. En het sê daar so het Jesus dan, dis die nodige krag om die Vader se wil te doen en om die taak wat vir hom voorgelê is te volvoer. Soveel te meer met ons. Ons is maar nietige mense. Hoeveel meer moet ons nie daar die koneksie met die hemel hê nie, sodat ons bediening ook doeltreffend kan wees, dat ons ook in God se wil kan werk, en dat ons ook sy woord kan uitdra aan die mense toe. Dit sê so, gebed is 'n hemelse manier om ons hulpeloosheid in verbinding met God se almag te bring. En dit kan ons baie leer, dit leer ons van nederigheid. Ons moet besef dat ons is maar net nietige mens. Ons is hulpeloos sonder God se krag, sonder God se Heilige Gees. Daarom is gebed so belangrik. Daarom het Jesus vir ons die voorbeeld gegee dat ons daar die koneksie moet hou. So deur gebed word die innerlike na God gevoer, na die enigste wese wat die harte kan aanraak, van diegene vir wie ons voorbidding doen. Sien, gebed konnekteer ons met die hemel, en die hemel konnekteer weer terug na daardie persoon toe vir wie ons bid. Ons wil hê dat die Heilige Gees die harte moet versag, die hart van klip moet uithaal, en al hoe dit kan gebeur, is as ons vir daardie persone bid. Ek dink nou maar net so oor die selfoon evangelisasie wat nou besig is om op die been gebring te word in baie kerke. Daarom moet ons gebedsgroepe stig, gebede hê vir daardie mense wat op hierdie massa manier bereik gaan word, sodat God die harte kan aanraak. Waar se deur nou oop,
wat ons moet gebruiken en hoeveel te meer saam met die Heilige Gees. Nou daar in die middel het hulle gesê, ons moet lees Lukas 22 vers 31 tot 34. Lukas 22 vers 31 tot 34. En het sê daar so, en die Heere sê vir Simon, dis nou vir Petrus, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie ophou nie, en as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. En hy het vir hom gesê, Heere, ek is gereed om saam met u selfs in die gevangenis en in die dood te gaan. Maar hy antwoord, ek sê vir jou Petrus, die haan sal vannag nie kraai voordat jy driemaal geloon het, dat jy my nie ken nie. So Jesus sien ons, want die vraag is vraag daarop, wat een versekering het Jesus aan Petrus gegee om hom vir die versoeking wat om aanstonds te beurt sou val, voor te berei. En wat sy versekering het Jesus vir hom gegee? Die grootste versekering wat daar is, Jesus het gesê, ek bid vir jou, Petrus, want ek weet Satan gaan jou aanval. Want Satan het geweet dat deur Petrus groot werk gedoen gaan word, en dis hoekom Satan hom sou aanval. Want hy het geweet, Petrus gaan een groot werk doen en Satan gaan baie grond verloor. En wat sy versekering is het? Jesus het vir Petrus gebid. Dieselfde tot nou toe, as ons na Godse troon van verlossing gaan, as ons na Jesus' voete toe gaan met ons versoek om mense by sy voete te lê, bid hy vir ons ook. Ek kan net denk aan Johannes 17, waar Jesus vir sy disciples gebid het. En hy het nie net vir sy disciples gebid nie, hy het gesê, ek bid ook die wat die woord deur hulle gaan hoor, wat die waarheid deur hulle gaan aanvaar. En dit is hoekom ons moet voorbidding doen, dat God kan werk in die harte vir daar die mense wat deur ons woord ook tot bekering gaan kom. En dan het hulle ook Hebreërs, daar so Hebreërs 7 vers 25 gegee, Hebreërs 7 vers 25 sê dit, daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Wat 'n wonderlike versekering. God het gesê ons kan na hom toe kom en hy sal hulle red, omdat hy leef om vir hulle in te tree. Jesus is ons perfekte middelaar, wat vir ons intree daar in die hemel. Hoekom nie na hom toe gaan, sodat hy ons kan help om die werk klaar te kry nie. So, diegene wat sukses met sieleredding wil behaal, of die mense wat het wel behaal, is mense, mans en vrouwens van gebed. Ons kan nie sieleredding doen sonder gebed nie. Ons moet bid vir die mense. Ons moet bid vir onsself, dat het ons nie in ons eie wysheid voortgaan nie, maar in die krag van die Heilige Gees. Nou daaronder sê hulle, vir wie bid jy op die oomblik? Luisteraar, vir wie bid jy op die oomblik? Het jy vir iemand vir wie jy hartlik intree in gebed? En dan die volgende vraagie, waarom is dit so belangrik om nooit op te gee nie? Hoe moeilik die situasie ook al mag wees? Daar is baie voorbeelde, mense het 10 jaar gebid vir 'n geliefde, en na 10 jaar is hulle bekeerd. Ek kan net sê, vir wie ons op die oomblik bid, ons bid vir al ons Bybelstudente, of het nou selfoon Bybelstudente is, en of het ander Bybelstudente is, ons bid op die oomblik spesiaal vir ons selfoon evangelisasie Bybelstudente, en ek glo dit is baie belangrik, en luister haar dieselfde vir julle, bid vir julle studente, bid vir die mense wie hulle wil bereik, dan kan God groot werk in ons doen. David, dit is al vir maandag. Baie dankie, leraar. Ja, ek weet nie van leraar nie, maar ek het al ook al die versoeking gehad om te sê, waarom bid ek nog vir die mense?
maar dan herinner die Heilige Geest mij weer aan hoeveel kansen die Heere my al gegee het en hoe langmoedig die Heere met mij moet wees en hy nie opgee nie, dan besef ik weer, ja, nee, hou aan bid. Ons weet niet wat achter die gordijnen gebeur nie. God is bezig, ons medewerkers. Ek kan net aan een geval denk, ons het bybelstudenten gehad toe ek bybelwerk gedoen het in die Suidkus. En ek onlangs deur my WhatsApp lysie gaan, my WhatsApp kontakte gaan maak, het heel onder begin. En ek het hier die mense baie probeer opsoek, ek kon nie hulle nommers kry nie. Maar net so paar weke terug, toe gaan ek weer daarop en ek vind mens, die mense wat ek gesoek het. Ek weet nie hoe dit daar gekom nie. En vandag is hulle weer eens op my audio bybelstudies op die selfoon evangelisasie. Wys ons net, God gee nooit op mense nie. Ons kan miskien dalk al so half hulle vergeet het of gedink het, ons gaan nie kontak kry nie. En daar kry ek hulle kontak net uit die bloute uit, op my foon. Waar ek voorheen deur alles gegaan het en ek kon nie hulle nommer kry nie. En daar so is hulle weer besig met bybelstudie. God gee nie op mense nie. Amen. Amen. Dankie, leraar. Ons beweeg dinsdag toe, nee? Yes. Voorbidding is een bybelse begrip. Nie net in die Nieuwe Testament nie, maar ook in die Oude Testament. As die mens kyk na die ceremoniesysteem in die tabernakel, was het die priester gewees wat voor die gordijn by die reekofferaltaar voorbidding gedoen het vir die sondaars op een dagelikse basis en natuurlijk een keer die jaar in die allerheiligste in. So voorbidding was een centrale ding nog al die jare van die godsdienst wat God vir die mense gegee het, want dit het voorgestel wat Jesus sou kom doen. So voorbidding is een bybelse begrip en ons kyk na twee voorbeelde van Paulus in dinsdag sy gedeelte wat sy Paulus sy voorbidding. En die eerste gedeelte wat hulle vra ons moet lees is Efesiërs 1. Efesiërs hoofstuk 1 en ek wil het vir ons lees. Hulle vra ons moet vers 15 tot vers 21 lees van Efesiërs 1. En ek gaan het gegaan lees. En is Paulus wat hy so praat, wat hy skryf daarom, van wat ek gehoor het, van die geloof in die Heere Jezus wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank, as ek aan julle in my gebede dink nie, dat die God van onze Heere Jezus Christus, die Vader van die Heerlijkheid, aan julle die geest van wysheid en openbaring, en kennis van hom mag gee, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping, en wat die rijkdom van die heerlijkheid van sy erfdeel onder die heiliges is, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan die rechterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toenmalige wêreld. En dan vra hulle die vraag hierso, gebruik die lijntjies hieronder en maak een lys van al die dinge wat Paulus vir die Here gevra het om vir die Efesiërs te doen. Paulus het ook vir iets spesifieks gevra, wat was dit? Nou kykers en luisteraars, ek wil julle graag in kennis stel dat as u nie 'n lesboekie kry hierdie kwartaal nie, kan u dit vind op ons YouTube blad Sabbatskool les, en ek kan het ook kry op ons Facebookblad in PDF vorm Sabbatskool les. So gaan gerust so en toe, ek los die skakels hieronder op ons YouTube blad, sodat u die lesies daar ook kan kry. Nou, hier is een paar dinge wat hy voorgebid het vir die Efesiërs, hy het vir hulle gebid vir wysheid, vir geestelike onderskeidingsvermoë, vir insig in die waarheid en die hoop op die ewige lewe. Maar hy bid ook vir dat hulle die krag en die mag van die Here op 'n daadwerklike wyse sal ervaar. En dit is toch so belangrik, dat ons lewendige wandel met God het, en hy het gebid spesifiek vir dit.
En dit was voor die Efesiërs zeker vreselijk bemoedigend geweest om te horen dat hy nie net vir hulle bid nie, maar specifiek wat hy voorbid vir hulle. Die tweede gedeelte wat hulle wil hê ons moet lees is Filippense 1 vers 3 tot 11 en ek gaan het vir ons lees. Filippense hoofstuk 1 vers 3 tot vers 11. Dit sê, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink en ek bid altyd in al my gebede vir julle allemaal met blydskap oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe, omdat ek juist hierop vertrou dat hy wat een goeie werk in julle begin het, dit sal voleindig tot op die dag van Christus. Soos dit vir my recht is, om dit van julle allemaal te dink, omdat ek julle in my hart dra, aangesien julle allemaal in my boeie sowel as in die verdediging en bevestiging van die evangelie my deelgenote in die genade is. Want God is my getuie, hoe ek na julle allemaal verlang en met innige teederheid van Christus, van Jesus Christus. En dit bid ek, dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en alle ervaring. Om die dinge wat, om die dinge waar dit op aankom te onderskei, zodat julle rein en vir niemand een aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus. Vervul met die vrug van gerechtigheid, wat daar is deur Jesus Christus tot heerlijkheid en lof van God. So weer eens sien ons hierso die dinge waarvoor hy bid vir Filippense. Hy vra dat dit wat God in hulle begin het, dat hulle sal vol, dat God het sal voleindig. En die vraag wat hy gevra word, stel jouself voor, jy is deel van hierdie gemeente en Paulus sê dat hy hierdie volgende dinge vir julle en vir jou bid, dat dit wat die Here in jou begin het, dat hy dit tot voleinding sal bring. Dat hy vir jou bid, dat jy sal groei in liefde en kennis van God. Hy bid dat jy kan onderskeid hê tussen gerechtigheid en ongerechtigheid, en dat jy 'n rein wandel sal hê en niemand enige aanstoot gee nie. En dit is baie mooi, hierdie dinge wat hy vir hulle voorbid is propvol beloftes, mooi beloftes. Alles dinge wat kom deur 'n persoonlike wandel met Jesus, sodat ons alles kan wees wat God begeer ons in Jesus moet wees. 'N pragtige gedeelte, 'n voorbeeld, wat Paulus vir ons gee oor voorbidding, dit wat hy bid vir hierdie mense wat hy in hierdie gemeentes aangespreek het. Leraar Herman? Ja, dit is wonderlik. Ek het sal net aan myself dink, as ek in daardie kerk van Filippi sou wees, sou ek baie bemoedig gewees het, dat 'n apostel vir my bid, sou vir my baie beteken het, en ek dink net, hoe kan ons nie vir ons kerke so bid nie, as die, sê nou maar die een leraar, die ander leraar bel en vra, Jesus, hoe gaan dit daar by jou kerk, en hy sê, watse challenges het hy daar so, en dat ons vir mekaar kan opdra aan God, dat ons nie alleen die laste hoef te dra nie. En ek kan maar net dink aan die gemeentes ook. Baie gemeentelede het vriende of familie in ander gemeentes, en hoe kan hulle nie ook vir mekaar bid, dat God se wil geskied sal word, en dat die werk volleindig kan word nie. Dit wat hy begin het, dat het in hulle kan volbring word, en dat hulle ander mense kan uitreik nie. Ek dink ons sal 'n kragtige werk kan doen, as ons so aanhoudend vir mekaar bid. So, dan gaan ons nou na, is jy klaar met dinsdagse les? Wil jy nog iets gesê het oor dinsdagse les verder? Nee, ek dink dit is dit, leraar Herman, dankie. Wonderlik. Dan gaan ons voort na woensdag toe. En woensdag sê, magte wat die mens nie kan sien nie. David, jy het nou al klaar bietjie geraak, daar sit toe in Openbaring 12 vers 7 en daar rond waar hulle gepraat het oor die groot stryd en hierdie onsigbare stryd wat aangaan. En hierso in woensdag se lesie praat het weer daar so oor Daniel 10 en ons sien die groot stryd daar so weer uitkom. En dit sê daar so, jy onthou seker
dat Jeremia die Babylonische inval in een 70 jaar lange ballingskap voor die Joodse volk voorspel het. Nou, hier zo in Daniel 7, het Daniel begin so bietjie twyfel of hier die profetie in vervulling gaan kom. Want ons het gesien in Daniel 8 en 9 het God gepraat van die 2300 aandes en mores en toe het Daniel begin in veel man, God moet sê hoe baie kwaad van ons wees, hoekom hy dit so lang nou wil uitdraak. Maar hierso het dit uitgekom in Daniel 10 vers 10 tot 14 wat hulle sê lees daarso en ons kan sien wat daar so uitgekom het, dat Daniel het, toe hy begin twyfel het in hierdie vervulling van die 70 jaar, het hy dadelijk op sy knie gegaan. Hy het nie net gesê, ach, hierdie profesie gaan nie vervul word en het net al gelos nie. Nie, hy het op sy knie gegaan en hy het voorbidding gedoen vir die volk. En hy het nie net gesê, hierdie volk van u nie, hy het gesê, ons, en hy het homself vereenselwig met hierdie volk, en hy het 21 dae lank gevas, so hy het een vasttyd aangeroep, en terwyl hy hierdie vasttyd aangeroep het, hier in die einde, toe het die engel aan hom verskyn. Nou hulle sê daar so, lees Daniel 10 vers 10 tot 24, so kom ons gaan lees het gevinnig, so vlugtig, Daniel 10 vers 10, en het sê, en kyk, een hand het my aangeraak en my op my knie en op my handpalms waggelend laat opstaan. En hy het vir my gesê, Daniel, geliefde man, gee ag op die woorde wat ek met jou spreek en gaan staan op jou standplek, want ek is nou na jou gestuur en terwyl hy hierdie woord met my spreek, het ek bewende gaan staan. Toe sê hy vir my, wees nie bevrees nie, Daniel, want van die eerste dag af dat jy jou hart daarop gerig het om ag te gee en jou voor die aangesig van jou God te verootmoedig, is jou woorde gehoor. En om jou woorde ontwil, het ek gekom. Maar die vors van die koninkryk van die Perse het 21 dae lank teenoor my gestaan. En kyk, Michael, een van die vernaamste vorse, het gekom om my te help. En ek het daar oorgebly by die koning van Persië. Ek het dan gekom om jou inligting te gee oor wat jou volk aan die einde van die dae te beurt sal staan, want die gesig is nog op 'n verre toekoms. Hierso kan ons net mooi sien hoe Daniel gevas het. Hierdie engel gee hom die sekerheid dat van dag 1 af was hy gebede gehoor. Die gebede was nie eers na 21 dae gehoor nie. Nee, op dag 1 was het gehoor. En God wou met Daniel, die engel na Daniel toe gestuur het, maar hierdie engel het gesukkel met hierdie vors van die Perse. En een ding wat hierdie les vir ons mooi hier sou sê, is hierdie vors was beslis nie Kores nie, want ou Kores was die koning van die Perse Ryk. Want hy sê hierdie sinsnede dui waarskynlik eerder op Satan, die mag agter die Perse. En dan as Satan agter die mag van die Perse gestaan het, wie was dan Michael? En Michael is een naam wat 5 keer in die Bybel verskyn. Jy kry dit in Openbaring 12 vers 7, waar David vir ons gelees het, en dan kry jy dit weer in Judas 9, jy kry dit weer in Daniel 10 vers 13, die hoofstuk wat ons nou gelees het, en jy kry dit ook in vers 21 van Daniel 10, en dan ook in Daniel 12 vers 1. En hierdie Michael beteken in oorspronkelike taal om soos God te wees. En dit is 'n ander naam vir Jesus. Want wie is die vors? Wat is hierdie stryd teen? Hierdie groot stryd is teen Jesus en Satan. Die stryd is tussen Jesus en Lucifer wat uit die hemel uitgegooi is. Jy sien?
hier die bose strijd gaan in die achtergrond bij elkaar. Ons zien misschien wereldmachten, maar achter hier die wereldmachten is daar een ander vorst. En Jezus heeft het zelf ook gezegd. Hij heeft gezegd dat Satan werkt in die achtergrond. Satan werkt in die achtergrond achter hier die wereldmachten. En het sê daar so, een nauwkeurige studie van die skrifgedeeltes bring aan die lig dat Michael een ander naam vir Jesus is. Dit dui op hom as bevelvoerder oor al sy engele en die strijd teen Satan en die bose. Daar so in Openbaring 12 kan jy sien, Satan en sy engele het geveg en Michael en sy engele. Jy sien, die Satan en die gevalle engele en Jesus en die toegewijde engele. Maar Satan kon nie oorwin nie. Daarom is hy uit die hemel uitgegooi. So terwijl Daniel bid, kom Michael, die almachtige Jesus vanuit die hemel, om die helse macht te volbring. Jy sien, hier die engel het geworstel met die koning van die Perse. Of die mag achter die koning van die Perse met Satan. En, maar Jesus wou hier die boodskap by Daniel uitgekry, daarom het Jesus toe ingespring, zodat hier die engel na Daniel toe kon gaan, en om hier die boodskap bring. Jesus is een machtige verlosser. En as ons denk aan hier die strijd wat in die achtergrond aangaan, die ondersele, hoe beleef jy die groot strijd as een werkelijkheid in jouw leven? Kan jy voel hoe jou vlees teen jou gees veg? En as ons denk aan hierdie groot strijd, wat sê dit vir een mens oor die type keuses wat die gelovige behoorte maak? Siende dat ons inderdaad in hierdie kosmiese konflik bevind. Sien, ons is in hierdie kosmiese konflik. En daar so het Daniel gebid. En vandag een al was hy gehoor. En Jesus self het kom intree. Hy het Satan kom beveg, sodat die engel die boodskap na Daniel toe kon bring. Hoeveel te meer hierdie klein hindernissies wat ons beleef, om die evangelie te verkondig, om God te vra, wat is jou wil in my leven? Is hierdie klein goeitjies wat in ons pad staan, om vir mense te bereik? Dink net as ons hierdie voorbidding doen en ons sê, Here, hierdie man met wie ek bybelstudies doen, het hierdie hindernisse, kan u nie asseblief intree nie. Beslis kan hy dit doen. As hy self gaan veg het met Satan, sodat die boodskapper by Daniel kon uitkom, kan hy hier die klein hindernisies van ons bybelstudente en van ons self uit die pad, uit die weg ruim. Wat se groot krag is daar nie in voorbidding. David? Amen, leraar, amen, baie waar. Hulle vraag hier so, hoe beleef jy die groot strijd as die werkelijkheid in jou eie leven? Daar, een van my bybelstudente het onlangs vir my gesê, hulle is bezig met iemand te gesels, wat nie glo daar is die duivel nie. Nou ja, natuurlijk glo ook dan nou nie in die groot strijd nie. Dit is een baie interessante studie om te doen. Bestaan die duivel rarig. En as mens in het ingang, het is nogal wonderlik wat die mens daarin kan leer. Maar ek denk, kom ons gaan donderdag toe, die gebedsbrandpunt. Nou, waar we donderdag gaan basis is, dit gaan oor dat een mens moet specifiek bid. God wil ons moet specifiek moet wees wanneer ons tot hom gaan in gebed. As ons bijvoorbeeld gaan kyk na Paulus, wat vir die bepaalde gemeentes aan die Here opgedraaid, soos die Efesiërs, die uitgebid vir die Filippense, vir Kolossense, het hulle by die naam genoem, en dan ook die mense voor wie hy gebid het, sy medewerkers, Timotheus, Titus, Johannes, Marcus, enzovoort. En dan vooral ons moet 1 Samuel 12 vers 22 tot 24 en Job 16 vers 21 lees. En die vraag wat hulle vraag is, in wat opsig stem hierdie twee skrifgedeeltes oor een, wat sê dit vir een mens oor voorbereiding? Hierdie is baie mooi gedeeltes
luister met my, en na 1 Samuel toe, 1 Samuel, hoofstuk 12, in Samuel 12 vers 22 tot 24 sê soos volg: Want die Heere sal sy volk terwille van sy grote naam nie verwerp nie, omdat dit die Heere behaag het om van julle vir hom 'n volk te maak. Ook wat my betref, dit is ver van my dat ek teen die Heere sou sondig, dat ek sou ophou om vir julle te bid, maar ek sal julle in die goeie en regte weg onderrig. En dan vraag hulle Job 16 vers 21. Job 16 vers 21 lees soos volg: Dat hy kan pleit vir 'n man by God as mense seun vir sy naaste. En die nuwe vertaling sê dit so mooi: O dat iemand 'n middelaar sal wees tussen my en God, soos iemand pleit vir sy vriend. So wat hierdie twee met mekaar ooreenstem is daar waar daar ingetree word iemand vir iemand anderster, waar iemand vir iemand anderster bid. Maar die punt wat hier gemaak word is dat het spesifiek genoem moet word. Wanneer ons bid tot die Here en ons vra hom sy hulp met enigiets, is het toch verstaanbaar dat ons spesifiek moet wees wat ons graag hulp oor wil hê. As ons dan vir iemand bid, laat het spesifiek die persoon sy naam genoem word. Hier is 'n gedeelte aanhaling uit Testimonies for the Church, volume 1, bladsy 3, 4, 6, wat sê, Satan kan dit nie verdra wanneer versoeke aan sy groot teestander gerig word nie. Waarom? Is in hakies gesit. Omdat die krag en majesteit van die Here hom met vrees en bewering vol, Satan en al sy bose magte sidder ten aanhoor van vurige gebed. Wanneer een mens voorbidding doen, word jy 'n kanaal waar ons God sy seëninge na ander toe kan laat vloei. En ons sien dit ook in 1 Johannes hoofstuk 5. Ek gaan so intoe blaai. 1 Johannes in hoofstuk 5. In Johannes hoofstuk 5 vers 14 tot vers 16. En het sê soos volg. In Johannes 5 vers 14 tot 16. En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ons ook al vra, ons die bedes verkry wat ons van hom gevra het. As iemand sy broeder een sonde sien doen wat nie tot die dood is nie, moet hy bid en hy sal hom die lewe gee vir die wat nie een sonde tot die dood doen nie. Daar is een sonde tot die dood, daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Nou, hier weer eens, sê dit dat God sal dit wat jy bid vir jou broer, as dit nie sonde tot die dood is nie, en dit is nou weer een gesprek op sy eie, as jy vir iemand intree, sal die Here daai gebed verhoor, want is God se wil. Dis God se wil dat niemand moet verlore gaan, en jy bid vir die saligheid van 'n vriend, saligheid van 'n broer, of selfs iemand wat glad niks van Jesus weet nie, dit is mos God se wil, want het sê hy so, as ons om iets vra volgens sy wil nie, die Bybel sê duidelik, dis nie sy wil dat enige iemand moet verlore gaan nie, nee? Maar dat allemaal gered moet word. Ons moet besef dan, wanneer ons gebid, wanneer ons vir iemand intree, dan benut ons die bron van die hemelse mag. Dan kry ons toegang tot die punt waaruit alles kom. Die middelpunt van liefde, die middelpunt van goedheid, die bron van alles wat goed is. En daar die krag, wat selfs Jesus uit die graf het opgewek het, wat die heelal geskaap het, is tot ons beskikking. Nie soos wat die karismatiese kerke vandag het gebruik en sê, in die naam van Jesus, en het gebruik soos 'n towernaam nie. Nee, as ons voorbidding doen, dan moet ons besef, ons is medewerkers saam met God, en het is sy werk, en ons moet nederig wees. Maar, ons moet ook besef, dat ons het toegang tot die bron van alle bronne, en God sal intree.
mag het misschien niet altijd zien. Nie. Is een vraagje onder wat sê, lees Matteus 18, vers 18 en 19. In Matteus 18, vers 18 en 19 sê die volgende. Voorwaar ik sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, zal in die hemel gebonden wees. En alles wat julle op die aarde ontbind, zal in die hemel ontbonden wees. Weer sê ek vir julle, as twee van julle saamstem op die aarde oor enige saak wat hulle mag vragen, dit zal hulle ten deel val van mijn vader wat in die hemel is. En dan vraag hulle die vraag, wat het hierdie skrifgedeelte met voorbidding te maken? Hoe spoor het ons aan om saam met ander te bid vir die verlossing van diegene wat nog nie in die Here, wat nog nie die Here ken nie? Nou hier is waar voorbidding groot krag het. Is wanneer gelowiges saamkom en saam as 'n groep, twee, drie of gemeente saam, vir mense spesiaal intree, sê Here, asseblief openbaar jyself. Daar is soveel mag. Jesus het jyself gesê, as julle ouens dit gaan besluit, dan gaan het so wees by my vader. En daar is soveel krag daarin. En leraar Herman het daaraan geraak, waar ons as gemeente saam kan bid, en intree vir iemand. Dink net wat kan gebeur, hoe God sy hand sal beweeg, as ons dit doen. Enig iets wat leraar wil bijdra, hierso by donderdagse gedeelte? Nee, dit is verseker soos jy gesê het. As ons net intree, as ons intree vir ons uitreikings, as ons kerk intree as 'n gemeente saam, vir uitreikings en vir sielredding, hoeveel groter kan ons werk wees? Want as jy uit jou hart uit vir iemand kan bid, wat die waarheid gaan ontvang, of vir wie jy die waarheid gaan gee, dan sal jy ook self een groter liefde kry, om siele te win vir die koninkryk. Amen. En gebed is toegang, soos wat het sê hierso, wat die gelowige met die bron van alle hemelse mag verbind. Is dit nie prachtig nie? Ja, wonderlik. Amen. Wonderlik dat ons kan toegang hê tot die hemelse resources. Amen. Om mense te bereik. Amen. So, dan gaan ons nou na Vrydag se stukkie toe. En ek raai die lesers aan om te gaan lees in Privilege of Prayer, die hoofstuk in Steps to Christ, se bladsy 93 tot 104. En ook in Work for Church Members and the Testimonies for the Church, Volume 7. Gaan lees dit gerus, want dit sal 'n mens net 'n beter idee gee oor wat se voorreg ons het om in gebed te tree vir ander. Nou, hy sal sê, wanneer 'n mens vir ander bid, sien die Here jou toewyding aan en afhanklikheid van hom raak. En hy leer en hy eer jou pogings deur al die hemelse hulpbronne ter transformering van die mens in te span. Soos ons gebede die troonkamer bereik, spring die engele dadelik in op bevel van die Here. Engele wag om God's troon, slaggereed om die hemelkoning se mandaat uit te voer, namelijk om elke gebed wat opreg en gelowig gebid word te verhoor. Ons het ook die versekering dat elke kosbare gebed sy aandag geniet. Geen gebede gaan verlore nie. Geen gebede nie. Ek weet daar's mense wat sê, jy bid en dan voel het of jou gebede net tot in die dak gaan. Maar ek wil vir jou luisteraar sê, geen gebed gaan verlore nie. Geen gebed nie. Daar in jou diepste nood, wanneer jy nie eens weet wat om te bid nie, het Paulus gesê, tree die Heilige Gees in met onuitspreeklike sigtinge. Dit is daar in Romeine. Die Heilige Gees tree self in, so moet nooit dink jou gebed word nie verhoor nie. En jou voorbiddingsgebede nog minder, want God wil mense red. Dit is sy wil dat mense gered moet word. So hou aan met voorbidding, moet nooit stop nie. Hier is 'n paar vragies wat hulle onder vra. Hulle sê, lees Filippense 1 vers 19. Ek kan so vlugtig so intoe gaan, 1 vers 19.
sê, want ek weet dat dit die hele gebed en die ondersteuning van die Gees van Jesus Christus my tot heil sal strek. Dit is nou Paulus wat sê, deur hele gebede, die gebede van die gemeente het Paulus gedra daar in die gevangenskap. Danksy die Filippense se gebede het hy gesê. En wat 'n wonderlike ding as ons vir ons kerk kan sê, hoor hierso, jou gebede, julle gebede het my deurgedra. Dit sal die gemeente nog meer motiveer om om verder te bid, om vir mekaar te bid. Paulus het vir die Kolossense en die Tessalonisense gevra om vir hom te bid. So waarvoor moes hulle namens hom vra? Dit is die vraag en hoe hou die versoeke wat 'n mens tydens voorbidding opper verband met sielewen vir Christus? Julle kykers kan dit self antwoord. En dan die tweede enetjie daar, bepeins die groot stryd as 'n werklikheid en die feit dat dit die onderbou van ons gevalle wêreld vorm. Ons kan maar net dink aan wat alles nou in die wêreld aangaan, hierdie pandemie en al die nuus wat daarmee gepaard gaan en die oorloë en al die slegte dinge wat in die wêreld gaan. Dink net daaraan, die groot stryd as 'n werklikheid. En dan kom die vraag, hoe help kennis oor hierdie groot stryd 'n mens om die belangrikheid van gebed te besef? Dit is 'n baie van paste vraag. As jy dink oor die groot stryd, wat laat dit jou dink oor gebed? Wat maak dit die gebed dan so nodig? Ons leef in hierdie stryd. Mense is vasgevang aan die verkeerde kant van hierdie groot stryd. En ons voorbidding en ons evangelisasiewerk is nodig om daardie mense daar uit te kry, maar ons kan dit nie self doen nie. Die stryd is tussen Jesus en Satan. Ons het Jesus se krag nodig. Ons het God die Vader nodig. Ons het die Heilige Gees se inwerking nodig in die harte om dit te kan doen. Lesers, dink hierdie week daaroor. Dink daaroor hoe hierdie groot stryd ons kan motiveer om meer voorbidding te doen. Daar's nie meer baie tyd oor nie. Dink net aan jou vriende en jou familie wat jy nog in die waarheid wil hê. Bid vir hulle, moet nooit ophou nie, moet nooit moed opgee nie. Mag God ons lei. David? Ekskuus, ja, dankie leraar. Hulle vra waarom is dit so belangrik dat ons hiermee besig hou met gebed om in te tree. Mense, dit is so belangrik. En dankie Vader, as mense wat selfs vir my bid en ek het dit al ervaar waar ek 'n moeilike tyd deurgegaan het en ek die Here se hand gesien het en ek later gehoor het, hoor jy, maar hierdie mense het vir my gebid. En ja, dit is wonderlik om die Here se hand te sien en vir al die tyd waarin ons lewe. Kan ek eens vandag vraag 3 lees, leraar, watter struikelblokke keer dat gelowiges meer doeltreffende voorbiddingslewe lei? Watter soort verskonings gebruik jy indien jy dit wel doen om nie meer te bid vir diegene wat voorbidding nodig het nie? En dis 'n persoonlike vraag vir elkeen van ons wat ek dink waardig is om te vra vir ons elkeen self. En ek wil ons luisteraars en ons kykers aanmoedig om biddend na hierdie vraag weer te ken. Weer eens, julle kan dit aflaai daaronder. Los ek die skakels in die beskrywing onder in ons YouTube blad. Deur Herman. Ja, verseker, 'n mens moet hierdie dinge oordink. Ons moet introspeksie doen oor hierdie voorbidding. So, mag ons elke oggend hieraan dink. Elke dag dink vir wie kan ons bid. En gaan in daardie lysie af van mense wat jy gaan bid vir elke ene, spesifiek in elke ene se situasie. So, op hierdie oomblik dink ek ons kan afsluit met gebed. David, kan jy vir ons afsluit met gebed? Kom ons sluit ons oë.
Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om hier voor te studeer, hierdie lesboekies nog steeds toegang daan toe te hê. Dankie Hemelse Vader vir die voorreg om te kan bid. Dankie Hemelse Vader vir die voorreg vir voorbidding, dat ons vir ons broers en ons susters kan bid. En dankie Vader dat U so getrou is en dat U ons gebede verhoor. Help ons Heer asseblief dat ons meer in gebed sal wees. Want ons weet, Here, dit is die asem van die siel, zodat ons verbind kan wees en verbind kan bly met U. Hemelse Heer, zodat ons beskermd kan wees deur die bose macht en al die versoekings. Hemelse Vader, weer eens dankie vir die voorreg van voorbidding en help ons dat ons daai groot eer meer en meer sal gebruik. Wees met elke kyker, elke luisteraar, wees met ons Vader asseblief en lei ons deur U Gees, is ons gebed in Jesus' naam. Amen. Tot ons weer ontmoet volgende week. God se rykste seën vir julle. Amen.